ons is als gemeentes hier in Alberton, hierdie Pinkstertyd, op reis deur 'n verstommende prachtige hoofstuk, Johannes hoofstuk 14. En vanoggend net bij die eerste vers, julle moet nie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. Weet jy, ontsteltenis is so gewaarborg soos middagete. Een oomblik is jou leven nog groen, rustig, en dan sla die robot oor na geel en na rooi, en dan is jy ontsteld. En dan is daar rustigheid en vrede net weg. En as Jesus hier praat met sy disciples, dan was hulle so pas by hierdie groen, rustige, vrede oomblik, want in Johannes 13 het hulle saam met Jesus geëet, hy het hulle voete gewas, hy het vir hulle gesê, julle moet mekaar lief hê. Kyk maar net hoe lief het ek vir julle. En toe gebeur daar iets wat hulle so ontstel, dat Jesus die eerste vers van Johannes 14 moet sê, moenie ontsteld wees nie. Wat het gebeur? Drie woorde: verraai, verlaat, verloon. Jesus sê vir Judas, hy kyk hom in die oë, hy sê, ek weet wat in jou hart aangaan, jy gaan my verraai. En dit is vir Jesus so ontstellend dat hy bewoog geword het. Een uit sy binnenkring verraai. Toe sê hy vir hulle, ek gaan julle verlaat. Julle gaan my binnenkort nie sien nie en julle sal nie agter my kan aangaan nie. Dis ontstellend, hulle leier is weg. En toe sê hy verloon, hy kyk vir Petrus en sê, jy gaan voordat hierdie 24 uur om is, gaan jy jouself probeer loslieg deur te sê, jy ken my nie. Jy wat die sterkste leier is, gaan my verloon. Dis genoeg om ontsteltenis te bring. Ons beleef iets soortgelyk. Want onthou, Jesus gaan ook vir ons verdwyn, hy het verdwyn. En ons gaan ook verraad en verloning beleef. Jesus is weg van hemelvaart af. En dit beteken ons kan nie vir hom sien en rustigheid kry by hom, soos die disciples in Johannes 13, dat toe hy hulle voete gewas het met sy eie hande. Soms gaan Jesus in my pyn verdwyn. En dan verlaat en verraai en verloon. Kerkmense, medegelowiges, ons mense, gaan ons soms in die rug steek. En dis ontstellend. Wat is Jesus se medisyne vir hierdie ontsteltenis? Hy sê vir sy disciples, my medisyne is, glo in God, glo ook in my. Weet jy, hier sê Jesus, God, die groot onsigbare God, en hierdie sigbare Jesus is een. Daar is 'n wesensband tussen hulle. As ek dus na God wil, die Vader, die onsigbare skepper wil kyk, dan kan ek na Jesus kyk. Dis asof die onsigbare God solied geword het, kon kristalliseer het hier by ons. En die disciples kon aan hom raak. Hulle kon hom sien, hulle kon saam met hom loop en eet en slaap. En daardie sigbaarwording van God is die verstommende hulp wat die Vader geweet het ons nodig het. Ons sukkel soms om in iets te glo wat onsigbaar is. En toe het hy sigbaar geword en hy het by die disciples kom rondloop, sodat ons nou nog kan glo in 'n sigbare Jesus. Natuurlik is hy nie nou meer hier by ons sigbaar nie, maar die wete van sy hierwees het gemaak dat ons die wonderwerk kan belewe, dat as ons na Jesus kyk, is sien ons vir God. As ons na God, aan God dink, dan kan ons aan Jesus dink. Jesus sê, glo.
Wat is geloof? Geloof is baie meer as net 'n kopkennis. Dit is 'n kop, hart, voet, hand combinatie. Ek weet met my kop, ek het lief met my hart. Ek neem 'n wilsbesluit met my voete waarheen ek gaan loop en ek daarby bly. En ek doen met my hande dit wat geloof vra. En dis wat die Here vra. Daardie band met my gaan maak dat jy kan 'n anker hê, 'n geloof hê. Hou vas aan my. Dink aan my. Doen saam met my. En dit gaan jou ontsteltenis verander. Dit gaan jou ontsteltenis kalmeer. En dan sê hy ook, glo in God en in Jesus. Moenie glo in Petrus nie. Moenie glo in Judas nie, of ophou glo omdat Judas verraai het nie. Moenie wegstap omdat disippels vir jou seer gemaak het en van jou wegstap nie. Dus glo in God, glo in my, bly by my. Dis die medisyne wat hy vir die disippels daai tyd gegee het. Julle gaan deur 'n ontstellende 2-3-10 dae gaan en dan 40 dae moet wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Maar kalmeer, ek gee medisyne vir julle ontsteltenis. Wat beteken daai medisyne vir ons ontsteltenis? Vir ons is God onsigbaar. Jesus het sedert hemelvaart verdwyn. Hoe kalmeer ek? Weet jy, ek kalmeer wanneer ek die onsigbare God se sigbare werke sien. Ek gaan stap in die natuur en dan sien ek 'n verstommende handewerk van God. En die skepping laat vir my God sien, sigbaar. Want as ek sien die onmoontlike in die skepping, die presies regte aantrekkingskrag tussen atome, die statisties onmoontlike saamkom van 'n klomp molekuuletjies wat 'n lewende selletjie vorm, dan sien ek vir God. Dan hoor ek vir hom. Dan weet ek, hier is hy. En as ek ontstel is deur goeters wat gebeur het, dan gaan kyk ek na God se hande werk. En ek sien God in die skepping, en ek voel Jesus in my hart, en ek hoor sy stem in die Bybel. God is vir my sigbaar. Hy het nie verdwyn nie. Hy is hier, daarom kan ek glo in God en in Jesus. En dan hierdie ontstellende ding van mense, medegelowiges, mense uit die binnekring, wat verraai en verloon en in die rug steek. Wat doen ek daarmee? Weet jy, dan glo ek in Jesus, nie in my dominee nie, nie in my medemens nie. Ek glo in Jesus, want hy is die betroubare een. En dan fokus ek eerder op hom. En ek bly nie fokus op hierdie een wat so ontstellend lelik maak nie. En dan maak ek presies wat Jesus met Petrus gedoen het. Ek vergewe hierdie persoon wat my in die rug gesteek het, en dan kom die kalmte terug. Mag ek vir jou toewens, in ons ontstellende tye, dat jy vir Jesus en vir God sal sien en beleef, en dat jy die ontstellende dinge van mense sal kan hanteer, sodat die kalmte terugkom, en jy die groenrustigheid beleef, nie die geel en die rooi ontsteltenis nie. Dis waarvoor ek nou wil bid. Hemelse Vader, dankie dat u hier was en is. Dankie dat u met u teenwoordigheid vir ons kalmeer. Gee vir ons u vrede, u kalmte in die gemoed, in die midde van ontstellende omstandighede.
Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag u een geseënde Pinkster beleven.